Ek is terug by Mooi Kraans Venue and Garden. Nou hoop is dalk nie die vinnigste of die akkuraatste nie, maar kom ons kyk of ons vandag dinge bietjie in die kol kan indien. Wat beplan jy vir ons? Gaan ons kyk wat sê ons Tjhoko posbus vir ons. Is daar nog 'n brief? Ja. Grafies. Kom ek lees hom vir ons. Hierdie briefie kom van Susan van Durbanville. Die brief sê: Liefste Jo en Nadine. Ach, liefste. Ek werk van die huis af en my lesenaar is so vervelig, dit maak my sommer moedeloos. Hoe gaan ek dit daai wow factor gee? Groete, Susan Durbanville. Wie werk nog met 'n lesenaar? Ek doen ook. Ek nie, werk met 'n mikrofoon en gitaar. Nee, grap. Okay, so wat gaan ons doen? Ek dink ons moet 'n lesenaar gaan vind sodat ons die lesenaar kan gebruik as 'n basis vir inspirasie. Hi. Vrintie waar. Hier is 'n lesenaar. En hy lyk werklik vol en vervelig. Ek sal hom aanpak. Hierdie kan werk as 'n nice telefoontjie. Hallo. Nadine, wat gaan jy doen? So Jo, ek het 'n lesenaar wat ek kan opdolly, maar wat in die lewe gaan jy doen met daai jamblikke? So wat ek gedink het is om hierdie halfman plankies so langs mekaar te plak op die ding. Dit gaan mooi lyk, maar om die plankies dalk nie mooi teen mekaar gaan wees nie. Gaan jy hierdie lelike silwer sien. So ek het besluit om hulle te verf met Lady Lisa, want dan lyk dit soos 'n terracotta agtergrond. Ja. So gat ek. Goed. Wat beplan jy? Ek gaan creative crystal gebruik wat een van ons nuwe kleure is en ek is so opgewonde om dit te kan gebruik. Jo, ja. Hoe mooi is hierdie kleure? Baie baie mooi. Dit maak my honger, maar gelukkig is Evo's buite seisoen. Ek is klaar. Gaan jy my asseblief help en dan verf ons die voorkante van die laaitjies in David. Ons gebruik 'n enzyme kwas. Want hy versprei die verf egalig. Jy onthou seker goed. Dis ook my 6de seisoen. Nou gaan ons net wag dat alles droog word en dan gaan ons daai wow factor in. Terwyl ons wag vir die verf om droog te word, gaan ek uitvind wat is daai wow factor. Sê hulle net hierna. So vroeër het Susan van Durbanville ons gevra hoe om haar vervelige lesenaar die wow factor te gee. Nadine het nou geverf en ek dink die verf is klaar droog, so ek gaan hierdie penne houers van my met seker halwe ronde plankies bedek. So eers sny ek dit. En dan gaan jy hulle nou mooi skuur seker as jy klaar is. Ja. Ek check net. Okay. En dan gaan ek hierdie gomgeweer van my vat en ek gaan hulle een vir een vasplak. Pas op, die gom is warm. Sien, ek moet so bewe wanneer ek apply pressure. Moet ek met iets help? Kyk net hoe word dit gedoen. Goed. Ah, sien. So dan gaan ek dit nou net aanhou doen. Mooi. Ek is beïndruk. Baie kreatief. Nadine, ek is klaar geplak. Net in tyd, want nou kan jy my asseblief 'n handjie kom gee. Ons gaan nou die laaie regop moet sit. Dit is mooi kyk wanneer ons die velletjies decoupage papier op hulle neerplaas, laat die middellyn dieselfde is. Goed. Daar is die kleurglys en hier's 'n kwas. So jy verf die kleurglys bo oor die papier. En dit dien dan nou as die gom wat die papier vasplak aan die oppervlak en omdat die papier poreus is, syfer die glys deur na die geverfde oppervlak. Belangrike wenk is maak seker dat jou basiskleur 'n ligte kleur is. Dat jy mooi die patroon van die decoupage papier kan sien. Ons sê, kan ek hulle terugsit? Ja. Ons sê, het ons 'n mooi lesenaar en pennehouers. So as jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Nommer 1, jy kan op enigiets tjokkel. Selfs jamblikke of visblikke. Wenk nommer 2, wanneer jy so 'n projek wil aanpak, en met hout wil werk, onthou om 'n tjokko kleur te gebruik wat naaste by aan 'n houtvoorkoms is en kleur is, sodat wanneer die metaal deurskyn, dit mooi weggesteek is. Wenk nommer 3, as jy 'n lesenaar gaan verf, speel met kontras. Verf die blad bo 'n donkerder kleur en jou laaie 'n ligter kleur. Wenk nommer 4, wanneer jy decoupage materiaal aan 'n oppervlak wil aanwend, gebruik die kleurglys. Onverdit. Onverdit. Wenk nommer 5, is sodra alles mooi droog is, gebruik 'n 100 grain skuurpapier om die rande van die decoupage materiaal af te skuur. Ek besef nou net 'n musikant het 'n lesenaar nodig. Waar gaan ek my liedjies skryf? Kom ons gaan bou vir jou 'n lesenaar
en 'n studeerkamer, 'n skerp vandag, potlode.